iemand wat nog gebed nodig het, kom vanmorgen. Die Here is hier. Ek glo die Here is hier om die aan te raak vanmorgen. Ons kom ons nie net by mekaar net om te hoor nie. Ons kom ook dat die Here ons moet aanraak en ook kan bedien vanmorgen. So kom, neem die stap voor toe daarna, as persoon sommer klaar gebid en vraag dat jy ook sommer net vir ons hierdie diens sal opdra na Here toe. Wie kom met saam? Er is iemand ook met saam? Ek sal verstaan in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Here, ek bid nou vir haar. Haar woorde is ek voel baie seer. In Jesus naam, Ons stem saam. krankheid, verbied ek jou nou in die liggaam. En in Jesus naam, genees ek jou nou. Jy het die disippels uitgestuur om te gaan genees. En ek bid nou vir haar vir 'n volkome aanraking. Dat elke simptoom, pyn, alles nou verdwyn, ook in haar voete. Here, dat die volkome genees en aanraak in Jesus naam. Dit draait en plek die bloed hier oor. Julle nie weet wat verkeerd is in hierdie liggaam. Ek bid nou dat jy hom aanraak, volkome aanraak in Jesus naam. Volkome genees. Amen. Pieter tree hier in vir sy broer. En ek bid nou vir hom dat hy hom aanraak, genees, is net nie wat weet wat daar regtig verkeerd is. Dat hy nou die arm van krag insteek en hom aanraak. Amen. Stem saam. Sal gemaak in die naam van die Vader, Seun. Raak hom nou volkome aan. Ek pleit die bloed deur elke bindende mag, deur elke krankheid in Jesus naam. Raak hom nou aan. Dankie. Amen. Sê dat tot in die gryp sal doen. Raak julle. Soos die hart. Sê die tafel plus. Ja, dit is raak. En ek bid hier. Volkome aanraking. Geneesing. Die kwale kan sy opnoem. Julle maar wie is die geneesheer? Ek bid nou vir aanraking, volkome, die liederdigter sê, just one touch, as he passes by. Julle dat die aanraak, elkeen in hierdie gebou. En ek sê vanmôre vir die dankie, dat ons hier in die naam van die Here by mekaar kan wees. En ek ken die behoefte en die sigting van elke hart. Ons is hier vanmôre om die soem van die kleed aan te raak. Here, om deur te dring tot by troon van genade, waar ons bewus kan wees van die nabyheid, die teenwoordigheid, die krag, die salwing en die heerlikheid van U is hier. U is hier om elkeen op te lig, om bande te breek, Here, om siekes gesond te maak. Ja,
keer het plaasvind. Oh, what a difference since Jesus passed by. I cannot explain it. I cannot tell you why and how. But there's such a difference since Jesus passed by. En as ook kan die Hanse skoonseun, Instem saam. die invalide, as gevolg van ander. Here, gee ag op hom. Help hom. Hy moet gaan vir 'n operasie. Maar hy kan self die operasie vermoede doen. Halleluja! Alles is by God moontlik. Niks is vir jou onmoontlik nie. En Genesis 18 vers 14 sê, niks is te wonderbaar in die oë nie. Here, hier is ons getuienis van daardie reddende genade, krag, mag van die Here word verheerlik in ons midde. Ek vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Maar ek wil vanmôre vir as jy dit nie weet nie, hy het opgestaan. Hy het opgestaan en hy gaan keerkom. Daar is oorwinning voor. Omdat hy opgestaan het, is daar oorwinning vir ons vanmôre voor. Loof die Here oor my siel. En alles wat binne my is, sy heilige naam. En vergeet geen een van sy welde. Is hy nie goed vir ons? Prys die naam van die Here. Ek is opgewonde vanmôre in my hart om aan hierdie woord van God te kan verkondig. Die ewige woord van God wat nooit wankel. Wat vandag en môre en gister tot nooit sal sy woord tot niet gaan. En dit is 'n lig vir ons pad, sodat ons nie sal wankel nie. En sodat ons nie kan struikel nie. Die Here ken vanmôre elke behoefte in hierdie diens. En mag die Here vanmôre aan elke behoefte aan sy rykdom voorsien. My hart gaan uit aan die ouers wat hy kinders verloor het. En ek wil vanmôre vir julle sê dat wat ons in dienste is,
En dat die Heilige Gees met ons praat en sê, pleit jou kinders onder die bloed, dan moet jy dit doen. Ek sê nie dat mense dit nie gedoen nie, maar daar is 'n baie diep waarheid daarin. Omdat die Here, hy waak oor sy volk en hy wil hulle beskerm. Maar dit is nou maar een van die slegte dinge in die lewe wat nou mag gebeur. En mag die Here hulle vanmôre aanraak en die balsam van Gilead en hy siele uitstort. Ek kan myself net indink as ek 'n kind moet verloor. Want dit is reg dat 'n kind 'n vader of 'n moeder moet begrawe, maar dit is nie reg dat 'n ouer 'n kind moet begrawe nie. Stem jy saam met my? Amen. Dit is nie in die plan van God nie. Maar mag die Here vanmôre hulle aanraak. Ons dink ook op pastoor waar hulle is vanmôre. Maar ons en die Here hulle sal aanraak en sy moeder sal aanraak. En dat die genesende krag deur daai liggaam sal vloei vanmôre. Want geen mens kan dit doen nie. Dis net die salwing van die Heilige Gees. Dis die salwing van die Heilige Gees wat die stroppe breek. Dis die salwing van die Heilige Gees wat die nekke breek. Dis die salwing van die Heilige Gees wat genesing laat plaasvind. Halleluja, want sonder hom is ons niks vanmôre nie. Ons het hom nodig, meer as ooit van tevore in ons lewe. Ons kan nie sonder hom aangaan nie. Ons kan nie een dag vorentoe gaan nie. Ons het hom nodig. Mense, kind, of jy dit wil besef of nie, jy het God nodig. Halleluja. Maar hy het jou ook nodig. Prys die naam van die Here. Ek wil vanmôre vir julle lees. Uit Johannes 15. En dit is 'n baie bemoedigende woord vanmôre wat ek aan julle wil bring. Die goeie boodskap wat die Here Jesus vir ons gebring het. Maar ook 'n waarskuwing sodat ons moet oplet na ons lewens en waartoe ons in staat is, waardeur Christus ons in staat gestel het en waarvoor ons op hierdie aarde geplaas het. Mense dink baie keer dat jy is op die aarde geplaas en jy word gered net om die hemel te maak. Ek wil vanmôre vir sê, dit is nie so nie. Die Here sê, ek kom terug om my kinders te kom haal en my loon is by my om julle te beloon. Die hemel en die heerlikheid van God is maar net 'n beloning. Dit is ons plig om ons lig te laat uitstraal na 'n verlore gaande wêreld. Ek wil vanmôre vir julle sê, wanneer jy in die mall loop, en ek loop baie keer daardeur en ek let op na mense, want die woord sê, daar is 'n duidelike verskil tussen die kinders van die lig en die kinders van die duisternis. Julle mag geen deel hê aan die duisternis nie, want jy is 'n kind van die lig. Omdat jy gered is deur sy bloed en jy is gewas en jy is duur gekoop. Loop ek baie keer en ek kan sien wanneer ek met mense verby my loop. Ek wonder baie keer 1 of 2 in 'n mall, maar ek kan vanmôre vir jou sê, wanneer daardie persoon verby jou loop, dan kan jy agterkom, ek wil iets hê wat daardie persoon het, want sy oë straal die liefde van Christus uit, en wat meer liefde het Christus vir ons gehad, om sy lewe af te sterwe, sodat jy kan lewe. Maar mense vertrap die bloed van Christus. Prys sy naam. Johannes 15. Hy sê Jesus sê self so. Hy sê ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Elke loot wat in my nie vrug dra nie, neem hy weg. En elke loot wat vrug dra, die maak hy skoon sodat dit meer vrug kan dra. Die tyd wat ek in die Kaap gebly het, het my die wynplase besoek. En jy moet verstaan hoe dat 'n wingerd aan mekaar gesit is. Daar kom 'n tyd in 'n wingerd wanneer hy geen vrug oplewer nie. Net soos 'n kind van God wat deur 4 seisoene gaan in 'n jaar, so gaan die wingerd ook maar deur die 4 seisoene. En dan maak hulle 'n insetsel in die wingerdstok. Hulle noem dit 'n loot, wanneer dit wil hê dat dit 'n nuwe kultivar moet wees, en hulle verbind dit mooi, en dan begin hierdie loot uit hierdie wingerdstok uit te loop, en hy maak nuwe blaartjies, en dan kom 'n nuwe vrug tevore. Maar op 'n sekere stadium wil die wingerd, ek praat van die Kaap, wil hy sneeu hê. Dan sal jy daar nie 'n vrug wees nie, vir 'n rede.
Hoor wat sê die woord, hy sê, elke loot, wat nie vrug dra nie, word skoongemaak, sodat hy kan meer vrug dra. Broers en susters, wat ek vir julle wil sê vanmôre, daar kom 'n tyd in jou lewe, wanneer jy voel dat jou gebed tot by die plafon gaan, en niks verder nie, maar weet vanmôre, daar's 'n skoonmaakproses in 'n loot, wat God wil hê, dat jy moet veel vrug dra. En dit is gewoonlik nie 'n baie lekker proses. Maar dit is my eie keuse en my eie wil om deur daai proses te gaan. Jy word nie gedwing om daardeur te gaan nie. Dit hang van jou af. Dis hoekom ek baie keer vir julle sê, mense sit in 'n kerk jaar in, jaar uit, en ek praat reguit. Julle ken my as iemand wat reguit praat nie. Maar daar is geen geestelike groei nie. Geen. Waarin is jy ingeënt vanmôre? Is jy in die ware wynstok van God ingeënt, waarvan Jesus sê, ek, my Vader is die landbouer. Van God die Vader nie na jou omsien nie, sodat jy kan vrug dra. Hy sê in die woord, en ek dink julle baie van julle lees die woord gedurig deur, en julle moes dit al gelees het, waar God die Vader, en hy gebruik dit in 'n gelykenis, want die Here gebruik baie gelykenisse, omdat die mens die woord nie so mooi verstaan nie, dan gebruik hy die gelykenisse. Hy sê, die pyl lê teen die stam van die boom. En hy roep die tuinier, hy sê, ek het vrug gesoek by hierdie boom, het jy dit nie laas jaar geplant nie? En die tuinier, sy naam is Jesus. En hy sê, Vader, hy sê, kap hierdie boom uit, as hy nie vrug dra nie. En ek het al vir julle gesê, dat 'n mens se lewe word verwys na 'n boom. Dit word verwys na vrug, want jy moet God vrugtig wees. Amen, is dit waar? Moet ons vrug dra. En die tuinier sê, Meester, gee my nog 'n jaar, dat ek hierdie grond kan bemes, dat ek dit kan water gee, dat ek hom kan snoei. Maar as hy volgende jaar nie vrug dra nie, dan kap hom uit. Dis ons plig. Dis ons plig om vrug te dra. Dis ons plig om te sien dat ek ingeënt is by die ware wynstok wat God daar vir ons gestel het. Wat beteken dit om ingeënt te wees in die ware wynstok? Dit beteken, ek het alles oorgegee. I surrender all. Ek het myself in sy hande gegee. Want die aard, waardeur die loot gevoed word, kom deur die wynstok, wat God is. Halleluja. En dit gee, dat jy daai salwende krag van die Heilige Gees kan voel, want my bloed loop nie meer, my are nie, nee, ek lewe nie meer nie, nee, maar Christus lewe in my, hier myself het ek doodgemaak, maar hy alleen lewe binne in my, halleluja, en wanneer ek om iets vra, dan sal dit vir my doen, omdat ek in die wynstok ingeënt is. Maar baie keer moet ek na myself kyk en sê, in wat is ek ingeënt? Laat ek baie keer toe, laat die duiwel insetsels maak, en ander lote in my lewe plant. Jy weet, die woord van die Here praat van goeie vrug. Maar jy weet, daar is slegte vrug ook. Wat tevoorskyn kom, wat nie dan op is. En die Here sê, die loot wat nie vrug dra nie, sal ek uithaal, en dit sal verdor, en ek sal dit laat brand, in die vuur. Wil vir die verder lees. Hy sê, julle is al reeds rein, deur die woord, wat ek tot julle gespreek het. Bly in my, soos ek in julle. Net soos loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Jy moet in God bly, dan sal jy vrug dra. As jy nie in hom bly nie, sal jy nie vrug dra nie, dan lewe jy 'n nuttelose lewe. Hoeveel keer sien ons dat die volk Israel, die volk van God,
soveel nederlaag moet lei. Want hulle is nie ingeënt in die ware wynstok van God. Jy bly sy kind, maar as jy nie vrug dra nie, hoor vanmôre die woord van God, dit sal uitgekap word. Ek bring vir hierdie woord, soos wat die Here dit op my hart gelê het, moenie my vanmôre stenig nie. Mag die Here ons help, ons moet vrug dra. Die vrug wat by die bekering was. Hoeveel keer wil ek my eie sê? Hoeveel keer wil ek mense kritiseer? Hoeveel keer wil ek anders sleg sê? Hoeveel keer wil ek hulle voorstel en hulle vertel? Hoeveel keer wil ek my eie wil geskied terwyl Jesus sê self, Vader, nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Wat se vrug dra ek? Wat sien mense in my? Wat begeer hulle in my? Om te kan sê, ek wil omkeer doen in my lewe. Want ek is ingeplant in die ware wynstok van God. Ek lees verder. Ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek bly, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Hoe meer regheid is die woord vir ons? Praat hy hier met die goddelose? Nee, hy praat met die kerk van God. Sonder my kan julle niks doen nie. Maak nie saak wat jy probeer nie. As jy nie ingeënt is in die ware wynstok van God nie, sonder hom kan jy niks doen nie. Jy kan nie vorentoe gaan in jou lewe nie, in tydelike lewe nie. Jy kan nie vorentoe gaan in jou geestelike lewe nie. Jy kan niks doen nie. Jy sal nie sukses behaal nie, want sonder hom is jy niks. Die dag, toe in jou hart kom klop, want hy vra niks anders, hy vra gee my jou hart. Reg. Hy vra gee my jou hart, dis al wat ek wil hê, gee my jou hart, sodat ek jou kan verander. Ek kan onthou hoe ek was en hoe die Here my verander het. En ek sê vanmôre vir die Here, dankie, dankie, U het my verander. Goddeloos. Geen plek gehad vir God of sy gebod. Die wêreld en sy dinge is lekker. Tot die dag. Dan die man met die sirkel instap. En hy sê, dis tyd. Dis nou tyd. Nou gaan jy antwoord. Wat het jy gedoen met Jesus? Nie hoeveel biscuits het jy gebak by die bykersbakkery nie, hoor. Nie hoeveel dienste het jy bygewoon in hierdie gemeente nie, hoor. Nie hoeveel goeie dade het jy gedoen nie, hoor. Wat het jy gedoen met die bloed waarmee hy jou gewas het? Hoe sal ons dan sê die woord, hierdie ewige prys wat betaal is, hoe sal ons dit ooit kan wegspring of ontglip? Jy sal nie, kan nie. En ek praat vanmôre met myself, in 2 tyd en swaar. En wat is ek ingeënt? Dra ek die vrug wat by die bekering pas? Ek dink die boodskap wil ek vanmôre vir eintlik bring is. Ons moet bietjie verder gaan, ons bly by bekering. Ons moet ons bekering. Bekering is 'n omkeer, ek weet. Ons moet bietjie verder. Jy moet groei in Christus. Amen. Halleluja. En dit vind hier in die diensplaas, maar dit vind meer na buiteplaas. Daar kom moeilikheid jou pad langs. Hoor, verseker dat ek vandag vir jou vertel, daar sal verdrukking aan jou pad langs kom die dag wat jy besluit het, I have decided to follow Jesus. Dit sal kom. En hulle kom in oorvloed. Want Satan wil nie hê dat jy God moet gehoorsaam. Hy wil hê jy moet hom ongehoorsaam wees. Want hy weet dat die hel is voorberei vir hom en sy engele, maar hy wil jou saamvat. En hoor vandag wat ek vandag vir u sê, daar's mense wat verlore sal gaan.
Baie. Daar was baie mense wat 'n woord van God gehoor het soos wat u dit vanmôre gehoor het. Maar wat ek vir u vandag gaan vertel, is nie wat ek vir u wil sê nie. Hulle sal verlore gaan van die gunstige tyd toe God hulle besoek het hulle nie op ag gegee. Dis vandag die gunstige tyd. Jy kon daai kind gewees het op hierdie beton geval het. Jy kan vandag by hierdie kerk uitry en 'n motorongeluk kom en jy moet jou lewe daarvoor betaal. Dan staan ek voor die deur. Wat het jy gedoen met my Christus? Wat het jy gedoen met Jesus? Wat het jy gedoen met die prys wat ek vir jou betaal het? Moet ek dan gaan met leë hande? Het ek nie die hele woord en alles wat in die woord vir jou gegee het, sodat jy 'n vrugbare lewe kan lewe? Kan jy nie sien, ek het oorwinning in jou hande gegee, as jy dit maar net wou gevat het. Maar ek was eerder bereid om 'n nederlaag te ly en aan die duiwel oorwinning te erken, as om te sê, God, ek het U nodig. As om my knieë te kan buig in die hand en in die môre en om met hom gemeenskap te kan hê. Mag die Here ons help. Lees verder. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra, hoor mooi wat sê die woord. As jy in die ware wynstok ingeënt is, hier kom die voordele in. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Wow. Dis dit nie mooi woord? As julle in die ware wynstok ingeënt is en ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my, sal jy vra net wat jy wil en ek sal dit vir jou gee. Maar mens is min, ek weet nie, julle het seker maar ondervinding van gebeure wat nie geantwoord word. Dan vra ek vanmôre, in watter wynstok is jy dan ingeënt? Verstaan jy die woord reg? Ek wil hê jy moet by my bly asseblief, moenie konsentrasie verloor nie. As jy vra vir dinge wat jy nodig het en jy ontvang dit nie, bevraagteken in watse wynstok is jy ingeënt? Want my woord sê, as jy in die ware wynstok ingeënt is, dit wat jy vra, sal ek vir jou gee. Want God kan nie lieg nie, hy kan nie teen sy beloftes gaan nie. Elke belofte in sy woord is die waarheid. Halleluja! Dis nie 'n harde woord nie, dis 'n oorwinningswoord hoor. Alles in die lewe positief is en negatief is. Hierdie is die positiewe. Die Here wil hê jy moet daarop let, dat hy wil hê jy moet vrug dra. Ons verwag 'n magtige herlewing in ons gemeente, as ek reg is ek so sê. Ons verwag dat dinge in hierdie land moet verander, as ek reg is ek so sê. Maar ons wil nie vrug dra nie. Hoe gaan dit gebeur? Dit kan nie gebeur nie. Jy het vanmôre 'n geleentheid om te kan sê, Here, sien my raak vanmôre. Ek weet nie waarin is ek ingeënt nie. Maak vanmôre seker, jy is in die ware wynstok van God ingeënt. Sodat sy bloed deur jou are kan vloei. Soos wanneer die Satan kom met die begeerlikhede van die vlees, dat ek sê, nee. Wag en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Verlede naweek gepraat, julle word so skape onder wolwe ingestuur. En dit is presies wat dit is. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, God sy dank, as jy in die regte wynstok ingeënt is, dan maak dit nie saak hoe die wêreld jou haat nie, want God het jou lief en hy het sy seun gestuur om vir jou te sterwe. Halleluja! En hy het jou vrygemaak. Jy is 'n nuwe mens, halleluja! En jy wag 'n ewige heerlikheid en 'n oorwinning vir jou. Prys die Here. Ons gaan gebuk het onder die mag van Satan. Maar ek dien 'n groot God. How great is our God? How great is His name? He is the only one who's ever the same. Halleluja! As die Here oom Ivan kan verlos het van depressie, wat is enige ander kwale vir hom? As die Here kanker het uitgeval het, wat is kwale vir hom?
As ek ingeënt in die ware wynstok, waar ek kan sê, Here, my liggaam is vanmôre siek, maar raak my aan deur die krag van die Heilige Gees en dan die salwing van God oor my lewe spoel vanmôre. Halleluja! En hy sal dit vir jou gee. Want hy het reeds die prys betaal. Hy het reeds die prys betaal vir jou en vir my. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, en soos ek die gebooie van my Vader bewaar, en in sy liefde bly. En ek het vir julle gesê, dat my blyskap in julle kan bly, en julle blyskap volkome kan word. Dit is my gebod, dat julle mekaar moet sleg sê, dat julle mekaar moet naaiwer, dat julle mekaar moet beskinder, dat julle op mekaar jaloers moet wees, dat julle mekaar moet vloek, dat julle die dood oor mekaar moet uitspreek. Dis nie so nie. Ek is dan bly, ek is nie die enigste een wat het lees in die woord nie. Maar die woord sê, dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Want jy sien, jy het hom nie gekies nie, hy het jou gekies. Halleluja, hy het jou gekies. Jy is die loot wat hy gekies het, wat sê, ek gaan hierdie mens, gaan ek in my wingerd, dat inent, want hy sal vrug dra. Onthou, die boodskap het gebring het oor die verwagting, wat God van jou het. Sorg, dat jy in die regte wynstok ingeplant is. Maklik, baie maklik. Die negatiewe goed in die lewe is maklik. Om te kritiseer oor wat in die kerk aangaan, maklik. Baie maklik. Ja, die musiek is nie, ons hou nie van dit nie, ons hou nie. En wat 'n wynstok wil jy ingeneem doen? Hou nie van die pastoor, wat 'n wynstok wil jy ingeneem? Waar is jou liefde vir jou medemens? Weet jy, dit is die vraag wat vir jou gaan vra vanmôre. Waarin is jy ingeënt? Here, ek was sonde aan die kerk, ek het die naam geprys en geloof, ja. Het jy my wil gedoen? Was jy lief vir jou medemens, wat saam met jou in die diens was? Nee. Gaan weg oor vloekte, ken jou nie. Wil ek nie dit doen? Wat ek vanmôre vir jy sê, is ons handel en ons wandel is in daai rigting. Maar ek verwag dat God sy gees moet uitstort op ons gemeente. En oor Suid-Afrika. Maar ek wil nie vrugte hê. Ek wil die lekker lewe daar buite lewe. En Sondag wil ek met my vroom gesig in die kerk kom sit en seëninge en die profesies ontvang wat sê God is met jou. Dan moet ek so praat. Ek het nie notas nie. Ek praat van die Heilige Gees op my hart, hy inspireer my. Maar hoor vanmôre die woord van die Here. Maak vanmôre seker. Maak vanmôre seker. Jy's ingeënt in die ware wynstok. Dan sal jy 'n lewe van oorwinning lewe. Prys die Here. Jy sê, maar jy praat maklik. Jy is nie blootgestel aan die dinge wat ek blootgestel het nie. Jy is nie blootgestel aan die stresvlakke wat ek blootgestel het nie. Ek wil vir jou sê, ek is aan 100 keer erger goed stres. Blootgestel. Ek voel op party daar, om te sê soos Agab, my voete het byna onder my uitgeval. Ek voel ook so. Die duiwel kom met al sy magte, teen van die hel, teen my. Baie daar. Maar weet jy wat het ek op die oomblik? En ek wil dit vir jy sê, ek was baie, was daar een bekommernis as wat ek ooit gehad het, tot die dag toe, wat ek gepreek het, 'n ruk terug, oor, jy mag nie vrees nie. As julle die boodskap kan onthou. Jy mag nie vrees nie. Tot daai môre, tot ek vrede. Halleluja. Weet jy wat dit is om daai vrede van God te hê? As die storms om jou slaan, het ek vrede.
Jesus lê in die boot en die disippels gaan maak hom wakker en sê, Meester, kan jy nie sien dat ons vergaan nie? Bekommer jy jou nie oor ons nie, hy sê, julle klein gelowiges. En hy maak die storm stil. Maar God is in staat om elke storm stil te maak in jou lewe. Halleluja! Elke storm. Hy is met jou. Elke dag. Elke stap wat jy gee. As jy ingeënt is in hom, is hy met jou. Hy sal jou nie verlaat nie. Hy sal jou nooit begewe nie. Hy sal jou nie verloon, soos Petrus hom verloon het nie. Hy sal sê, ek ken hom. En ek wil vanmôre vir sê dat Jesus tree vir jou in by God die Vader. Wanneer die Bybel teen die boom staan en sy kap hom uit, dan sê Jesus, asseblief genade. Meester, Vader, genade. Geen nog 'n kans. En dit is vanmôre presies hoekom ons hier sit, is nog 'n kans. Die gunstige tyd vir God is hier. Jy het nog 'n kans. Die dood is onherroepelik. As die dood is verby, dan kan jy maak wat jy wil. Ek het al hoeveel keer gesê, die meeste opregte gebede wat ooit gebid gaan word, is die gebede in die doderyk en in die hel, maar dit sal niks beteken nie. Absoluut niks. Nou, sê die Here, is die aanvang van my tyd, as jy my stem hoor, moenie jou hart verhard nie. Maar sorg, dat jy in die Godse wijnstokkers geplant is. Halleluja. Hoor wat sê, ag, dis mooi. Groter liefde het niemand as dit nie. Dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Hoor nou wat, hoor vanmôre die woord van die Here. Gemeente Sebulon van Durban. Hy sê julle, en ek wil die woord Sebulon nie insit. Gemeente, mense wat hier voor my sit. Mense, julle is my vriende. As julle alles doen wat ek beveel. Ek is nie meer 'n diensknegt nie, ek is sy vriend. Wat 'n vriend om te hê. Prys die Here. Wat 'n vriend. Geen bekommernis. Toe daar 5000 mense is, toe laat net vir 2 visse en brode. Don't worry. Ek is hierso. Wanneer jy bekommerd is dat jy afgedank gaan word by jou waar, gaan na jou vriend toe. Don't worry, ek maak die pad vir jou skoon. Wanneer jy finansiële probleme in die oë staar, pastoor Andrew, don't worry, Jesus is jou vriend. Alles op die aarde behoort aan hom, en die volheid daarvan. Glo jy? Prys die Here. As, hoor wat sê, as 'n belofte, ek is jou vriend, maar hier is 'n voorwaarde. As jy doen wat ek jou beveel. Wow, daar is 'n probleem. Here, ek ontvang nie, ek bid en ek ontvang nie, dit doen nie wat ek beveel nie. Ek het dit nodig en ek het dit nie ontvang nie, dit gee my geloof 'n knou. Ek glo nie meer in God nie, ek glo nie meer in Christus nie, ek glo nie meer in sy bloed nie. Die duiwel laat jou dit sien, want jy het nie gedoen wat hy jou beveel nie. As ek in hom ingeënt is, en hy kommunikeer met my op 'n daaglikse basis en ek kan nie sonder hom lewe nie, want dit is my asemhaling. En ek is in die dag in die moeilikheid en sy woord sê, jy is my vriend en ek sal na jou kyk. Het ek die reg om na hom toe te gaan en te sê, Here, ek is in die moeilikheid. Ek weet, U weet wat het ek nodig. Hy sê, ek sal dit vir jou gee. Maar nou kom ek. En ek staan voor hom en die woord sê, as jou hart jou nie veroordeel nie, het jy vrymoedigheid tot God. Maar nou veroordeel my hart my. En dan sê ek so 'n afhartige gebedjie op, Here, ek weet ek het dit en dit gedoen, maar ek het nou eintlik dit nodig. En jy doen nie wat God van jou verwag nie. Moenie hom beskuldig. Jy weet, ek wil vir jy sê, daar is 'n verskil tussen vra en voorskryf, hoor. Moenie hom voorskryf nie. Hy weet wat jy nodig het. Maar voor jy gevra, weet hy wat jy nodig het. Weet jy wat ek vanmôre vir jy wil wys? Ek wil vir jy sê, as jy ten volle oorgawe gemaak het aan God, en jy is ingeënt in daai ware wynstok, daar rus soveel seëninge op jou. Daar is soveel gemoedsrus op jou. Daar wag soveel vrede vir jou. Dis wat ek vir jy wil probeer sê.
Kyk nie vir my glo. Dit gebied ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Dis 'n opdrag. Ek gebied julle, dat julle mekaar moet lief hê. Kom Niels, ek moet jou lief hê. En die pen, ek moet jou lief hê. Pastoor Gerrit, ek moet jou lief hê. Oom Piet, ek moet jou lief hê. Dis 'n opdrag wat ek ontvang het. Broer Johnny, ek moet jou lief hê. Maar hoe vind ons liefde plaas teenoor mekaar? So. Dolk in die een hand. My brother, ek het jou lief. Mense, dit is wat gebeur elke dag. Wys dit, dis wat gebeur elke dag. Dit is die tyd waarin ons lewe. Dis wat die duiwel veroorsaak. Maar weer eens kan ek vanmôre vir jou sê, as ons doen wat hy ons beveel om te doen, dan sal ons die heerlikheid van God sien. Ons sal sy heerlikheid dit in ons lewe hê. Ons sal in oorwinning lewe elke dag. Halleluja! Elke dag. Maar hoe meer jy in oorwinning kom, hoe meer probleme kom. Dis ook so. En Satan wil nie hê jy moet in oorwinning lewe. Hy is daar teen, jy weet. Ek praat en wys nou vir jou. Die Here sê jy is my vriend. En wat 'n wonderlike voorreg. Dat die groot koning in sy hele majesteit, wat nie nodig gehad het om sy seun te stuur vir jou om gered te word, maar hy het dit gedoen en ek dank God vanmôre hy het dit gedoen. Hy het nie nodig gehad om dit te doen nie. Ek dank die Here, ons was ons almal verlore, anders was ons almal in die hel, en daar was nie meer genoeg kloppe om geslag te word nie. En ek dank die Here, hy sê nie, hy die wet wat verander nie, of weggevat nie, die wet is in my hart geskrywe, want ek is ingeënt in die ware wynstok. Ek weet, ek het die Heilige Gees in my, jy word gedoop met die Heilige Gees, as jy in die ware wynstok ingeënt is, dan verstaan jy hierdie goed, en dan doen jy nie meer die dinge wat verkeerd is nie, maar die Heilige Gees is die ene wat oortuig van geregtigheid en oordeel en sonde. Verstaan jy wat ek sê? Word ingeënt. Die ware wynstok. Vroeger jare terug voor my troue. En ek wil net vir julle sê, dis vriende. Dis hoe Jesus jou inskou as 'n vriend. Wat 'n wonderlike voorreg om so vriend te hê. Jare terug gaan my vriende wat getrou so lank voor my hulle babietjies gekry. Hulle sê my vriend, kom kyk asseblief. Kyk hierdie pragtige babietjie wat ek het. En ek kom daar as 'n pasgebore baba en ek kyk hierdie kind so. En ek dink, Here, sê jy vir my dis mooi. Hierdie kleintjie, nou dink ek dit in my gedagtes. Ek sê hierdie kleintjie, laat my dink aan my oupa. Daar's soveel similarities, jy weet. Punt 1, hy het nie hare nie. Punt 2, hy het meer boeye as my oupa. Punt 3, ek op die tande nie. En dan wil jy vir my sê, dis mooi. Maar weet jy, ek het my gedagtes nou maar vir myself gehou, en maar gesê, ja, dit my tong om my kies, maar gesê, ja, is mooi, baie mooi baba. Ons sê baie keer vir mense, dat mense is lelik, ons dink, ek kan lelike mense. Weet jy dat die God is sy gesig? Hy het gesê, die mens gemaak is sy gelijkenis. Sonde en ongeregtigheid het gemaak dat jy lelik word. Hoor jy vanmôre? God het jou mooi gemaak. Maar die dag, toe my kinders gebore word, toe wil ek nie iemand roep, van my vriende roep, en sê, kom kyk, wil ek my baba nie, want ek het gedink, ek het die dag wat ek gehad het, die dag. Miskien gaan hy dieselfde gedagte sê, ek sê, kyk na my kind, dis die pragtigste ou dingetjie op hierdie wêreld, stem nie saam nie. En dan dink jy, hierdie kind het my dink aan my oupa. En dan het hy nog 'n doek op. Aan alle respek aan ons ou mense. Maar toe my kind gebore word, toe ek hom vashou, toe sê ek, dis die mooiste kind in die hele wêreld. Weet jy hoe voel Jesus oor jou? Jy is die mooiste vir hom in die hele wêreld. Halleluja! Jy is nie 'n mooier kind vir hom as jy nie. In Engels sê ons, you are so beautiful. He thought it was worth dying for. Het jy so lief gehad,
dat hy vir jou gesterf het. As jy in die ware wynstok ingeënt is van God en die woord aan hom, broers en susters, weet jy wat? Dan loop jy elke dag in oorwinning. Jy weet, dat moeilikheid en sonde en stres en die dinge waarmee ons dagelijks opgestaan is, nee, hierdie sorge van die lewe. Ons, God kyk anders na mense as ek nie. Ek sien mense wat arm is, dan wil ek met hulle niks te doen nie. Is ek reg? En julle sê nie amen nie. Ek sê nie, ek doen dit nie. Maar dit is die sosiale samestelling van ons lewe vandag. Dit word gemeet aan materialistiese goed. God meet jou nie aan materialistiese goed nie, want hy het met dit niks te doen nie, want alles behoort aan hom. Al het jy vanmôre niks, al het jy so voertuig mee te ry nie, al het jy nie so huis om te bly nie, want hy leer niks gehad nie, en dit was 'n man van God. Maar ek wil vanmôre vir u sê, hy was ingeplant in die ware wynstok van God. As hy 'n woord gespreek het, was dit ja en amen. Halleluja! Vol van krag, vol van gees, vol van die salwing van die Heilige Gees, en as wie jou gepraat het, dan jy gehoor. Maar niks. Geen sosiale aanvaarding. Maar ons kyk, en God sien jou nie so raak nie. Hy sien jou vanmôre raak, as 'n nood. En hy sê, ek wil jou inplant in my. Ek wil jou verander, laat toe dat ek jou verander. Dat ek jou 'n bietjie op die regte pad bring. Maar jy moet dit toelaat. Jy doen dit nie teen jou eie vrye wil nie. Jy moet dit toelaat vanmôre. En jy sal vir my sê, maar broer, jy praat vanmôre met mense wat al jare op die pad is, ek weet. Dis juis. Het ek nie baie keer nodig om bietjie stil te staan en kyk wat so boesies hier staan, ek vir God nie. Het ek dit nie nodig nie. Jy preek 'n bekeringsboodskap? Nee. Ek preek 'n boodskap van oorwinning. Word ingeplant in die ware wynstok en jy sal oorwinning hê van nou af vorentoe. Prys die naam van die Here. Want jy is sy kind en jy is sy vriend, en toe jy gebore word die dag, toe jy jou lewe verander het, toe sê, is hy nie pragtig. Die hemele word vir jou voorberei. Wat 'n wonderlike voorreg. 'n Voorreg bo alle voorregte. Net die feit dat Jesus en die Heilige Gees met jou bemoeienis maak, is 'n groot voordeel. Nie almal is gekies vir hierdie pad. Ek gaan dit vir julle wys. Baie is geroep, maar min is uitverkies. Wees vanmôre verseker dat jy vanmôre hier sit, jy's uitgekies. Jy's gekies as 'n loot om in die ware wynstok ingeënt te word, sodat jy kan vrug dra. En die volgende keer, God as hy by jou kom, dat hy daai ware vrug by jou kan kry. En nie die ander vrug nie, die verkeerde vrug nie, wat ons so maklik laat uitkom, so maklik. Mag die Here ons help. Ons het sy genade nodig, ons het sy krag nodig, ons het hom nodig. Mag die Here u waarlik seën. En ek wil vanmôre vir u vra, maak vanmôre seker, vanmôre, nie vanaand, maak vanmôre seker, jy is in die ware wynstok ingeënt. Mag die Here sy woord sê. Ons gaan oor dan. Ek wil vanmôre die nagmaaltafel so 'n bietjie verander. As wat die normale is. Ek hou van verander. Net soos wat jy dink jy raak op jou gemak en change ons al die dinge. Dis hoe ek op skool was hier. So ek dink ek het al die antwoorde vir al die vrae. My beste jare was die 3 jaar in stand 8. Prys die naam van die Here. Kan ons net die tafel in die middel kry asseblief. Ek wil hê dat elke priester van sy huis vanmôre aan sy familie die tafel bedien. En hoor wat ek vanmôre vir u sê, Jesus het gesê, die volgende keer wat ek aan hierdie tafel gesit sal by my koning wees, saam met die bruid van Christus. Ons kyk uit na daardie dag, wanneer ons kom haal, om saam met hom bruiloft te vier. Omdat ek ingeplant is in die ware wynstok van God. En mag die Here ons help dat ek dit sal maak. Mag die Here ons help dat ons dit waardig gevind sal word om daar te kom.
Halleluja. En die mense wat nie eggenote het, kom staan net in die onder, ek sê julle bedien. Dis nie 'n probleem nie, maar ek wil hê dat die priesters vanmôre hulle eise moet doen. En die mense wat die priesters het nie aan die ander kant. So, kom ons begin aan die regterkant. En dan gaan ons dan die middel, dan gaan ons na die linkerkant toe. En ek wil net eers die brood vir julle breek. Volgens die woord. En die Here Jesus sê in die nag het hy vir haar, voordat hy vir haar is, het hy die brood gebreek. En hy het gesê, wat hulle nie verstaan, het hy sê, hierdie is my liggaam, wat vir julle gebreek word. Neem dit en eet. En ek wil vanmôre vir jy sê, baie jare het ek daaroor gedink, toe ek nog klein was, sit ek in die bank en dan kom die nagmaal verby my, ek mag het nie gebruik. Hoekom? Want dit is nie gedoop nie. Ek dink ons het ons kinders onreg aangedoen. Want die woord sê, die kinders behoort aan die koninkryke van die hemel. En ek wonder hoeveel mense het hulle laat doop net om nagmaal te gebruik. Hoor jy wat ek sê? Moenie die liggaam van Christus van jou kinders weg. Dat hulle deel wees daarvan. Hy sê, want as jy nie deel het aan my liggaam nie, aan hierdie, het jy geen deel van my nie. En dat jy ook geen deel aan die Vader het. Want die enigste weg na die Vader toe is deur Jesus. Dis hoekom hy gesterf het. En hy so, nadat het die beker geneem, en hy het gesê, drink, dit is my bloed. My bloed wat vir julle gevloei het. En ek dank die Here vanmôre vir daai bloed. En geen ander bloed kan vanmôre doen wat sy bloed vir my gedoen. Geen ander bloed. My skoon gewas, my kind van hom gemaak, my ingeplant in die ware wynstok. En mag sy liggaam, sy bloed vanmôre betekenisvol in jou lewe wees. En terwyl jy kom vanmôre om hierdie nagmaal te gebruik en geniet, maak seker jy is in die ware wynstok ingeplant. Amen. Kan ons dit vra dat ons die seën van die Here oor die tafel kan afdink? Was weer aan die Here, dat ons vanmôre weer die geleentheid het, Here, om hierdie brood om jou te kan vat. Here, weer eens kan besef, Here, dankie dat ons vanmôre deel van U liggaam kan wees. Here, dat U aan die kruis gesterf het vir ons, hier gekoop het met U bloed. Here, en dat U die elke huidige gekry het, Here, dat U liggaam gebreek vir ons. En dat ons in ons dit is hier toe die taal, dit is die taal vir ons. Kom allemaal vorentoe. Ja, halleluja.
Verwys die Here. Ek wil net nie vir u noem dat alles is weer terug na normaal toe. Daar is bidure woensdae by die kerk en dan vir die mense wat in Amanzimtoutie area bly, dan is bidure plaas aan daai kant. En dan ons het nog steeds dienste sondaande. En dan die manne wat na die mannekant toe gaan, kan ek net vra dat julle gou net na die diens asseblief net gou agterbly vir my asseblief. En dan ja, ek gaan probeer en vra om ons af te sluit met hierdie gebed. Hier ons geseën, dat die boodskap eer ons geseën met die nagmaal wat ons van deel gehad het. En ek wil net aan die toekom al die lof, al die eer en al die aanbidding wat u alleen is waardig om dit te ontvang. My gebed is Here, gaan u dan so verder met ons in hierdie dag. Sy liefde bewaar ons seën en elkeen van ons. En ek sê vir u baie dankie daarvoor. Jesus se naam.